Dis tyd vir Gets Real. With the Ryans. En ons het 'n unboxing, alhoewel die boks is so gebreek, hy het al homself geunbox. Ek en Eddie weet wat is binne. Maar jy weet nie. No. En dan hierdie is nie my skuld nie. Dit is Renée se skuld, want jy het my voorgestel aan hierdie. Okay. What's that? Ja, ek weet nie. Maar dis nie hoe ek geanticipate hoe dit gaan lyk nie. Oh my word. Ek voel dit is soos 'n boks. Okay. Packaging is so zero. Moenie vir my nee. Ek dink dit kom soos properly gepak in 'n boks. Maar okay. Trek hom daar, hoor. Ja, hy werk ook nie. Hy het- Okay. Is julle reg? Okay. Oh my word. Wil julle ook Oh sien? my word. Die hoender het eiers gelê. So ek het aanvanklik gedink dit is 'n boks Oh my word. wat netjies verpakte eiertjies in het. Oh my word. Biscoff filled eggs. Gee dit ons maar nou proe. Ja, Yes, okay. Let's go. Okay. Oh my word. Taste test. Okay, let's go. Ek het gedink dit gaan groter wees. Nee, hierdie is soos die sagte size as die soos daai cream eggs. Okay, jy's reg. Cheers. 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 Oh my word. Check. Oh, wow. Dis super lekker. Ja, dis Ek lekker. weet dit is vroeg vir Paasfees, maar ons kan maar eiers vir Kersfees ook eet. Die is vrek lekker. Het jy voorgestel aan die goed? Renée het my getag. Ja. Ek het Renée. gedink aanvanklik hierdie was net 'n AI gimmick, want hulle maak mos gewoonlik sulke AI lusmakers. Maar hierdie is for real. Dit is regtig Kyk hoe dik gevul is hy. Kyk aan. soos 'n Dis vrag lekker. Yes, dis lekker. So. Dis 'n hele paar waar hy vandaan kom. Dis 'n 10 van my af. Nou, Dit vir my lyk min. 100. Lyk dit vir jou soos 24 eiers. Al wat ek weet is daai gaan nie baie lank hou nie. Ongelukkig nie. Okay, ek sal dit moet wegsteek. Tot later. Skerp. Bye. Bye.